Goeiemôre in en ommers. Ons het vandag 'n baie baie spesiale gas wat by ons kuier, Marcus Hugo van Hugo Roomys Wafels en Roomys. Wat 'n ongelooflike voorreg is dit om vandag met jou te gesels. Welkom, Marcus. Baie baie dankie. Ek is bevoorreg om die dag saam met julle te spandeer en dankie vir die uitnodiging. Dit is 'n besonderse voorreg vir my om ook 'n bietjie met julle te kan gesels. Nou Marcus, jy het 'n ding wat baie na in my hart is en dit is 'n wafel en 'n roomys. Vertel bietjie vir ons, jy kom al die pad van Pretoria af, Sint Helena, hierdie ongelooflike mooi plek. Hoe het jy hier gekom? Weet jy, ek wil nou vir jou sê, die ou mense sê mos die pad na 'n man se hart is deur sy maag. Maar ek dink die pad wat ons gevolg het, is deur my vrou se hart, want sy is agter haar kinders aan gewees. Fantasties. Ons kinders bly eintlik in Durbanville. En nou ja, dit is die pad wat ons gevolg het en ons het op die einde van die dag besluit ons gaan kom kyk hier vir 'n plek. Ons het begin in Langebaan. Langebaan is pragtig, maar op die einde van die dag, ons het so deurgegaan van Langebaan af Jacobsbaai toe en ons was Paternoster en toe ons hier kom, toe weet ons. Toe ons sien Vasco da Gama het hier geanker, toe weet ons hier is ons plek. Ons het kom kyk na al die huise ook, dit is pragtig en die atmosfeer en die mooi berge en die see is besonder. Maar ons was baie slim geweest, want die keuse wat ons gemaak het, ons is daarom so 130 km van ons kinders af. So hulle verlang nog 'n bietjie na ons. En dan het julle 'n verskriklike groot trekpleister natuurlik. Ja, ons het nou 'n groot trekpleister as jy verwys na die roomyswinkel. So 'n bietjie opoffering gewees, iets wat naby in my hart was. Ek het 'n paar motorfietsse verkoop. Ek is maar so in die stilte as ek maar eintlik 'n motorfiets mechanic, eintlik 'n backyard mechanic, kan ek dit so noem. Maar ek het van die motorfietsse het ek verkoop en ek het toe begin met die roomyswinkel ook. Ek dink altyd 'n roomys is baie besonder. As ek gaan kyk na roomys toe ons almal kinders was, jy het gewag vir die dientjie en dan het jy gehardloop. Ek dink is iets baie spesiaal wat jy vir jouself kan doen, net om vir jouself te wys jy is baie lief vir jouself, maar ook vir jou medemens. En as ek nou praat van jou medemens, dan praat ek maar van jou huisgesin en jou vriende ook. Dis my baie lekker as ek gaan kyk na die roomhuise en dit wat ek kan bied vir die samelewing hier ook, vir elke kind. Ek wil vir jou sê elke mens, elke man, elke vrou, maar ook elke hond. Net so. Daar kom hondjies ook soontoe en hulle kom eet ook roomys. Kyk, dit gaan nie altyd net oor die roomys eet nie. Dit gaan saam met daai hele atmosfeer, nê? Nee? Absoluut, ja. Wanneer jy iets saam met die mense vir wie jy lief is saam geniet. En wat nou beter as 'n wafel en 'n roomys? Die roomyse wat ons het, is natuurlik alles vol room roomys. Ek het so 'n bietjie begin spesialiseer. Ek het kyk eens, maar gewoonlik is dit maar vanilla en dit is strawberry en chocolate en vanilla. Van die roomyse meng ek maar saam met 'n piesanggeur ook. So mens wil nie te wild gaan nie, want op die einde van die dag, mense is gewoond aan 'n sekere smaak van roomys. En wat lekker is van hierdie roomys, omdat hy vol room is, kan hy nie hy het nie daai ys smaak nie. Ja, hy's romerig. Ja, so ek sê maar altyd so op 'n ligte lyn. Jy sal nie breinvries kry nie. Jy moet hom net kom eet. Lekker. Ek het so 'n klein waantjie bekom. Dit is 'n Chana. My gedagte daar agter is natuurlik om die waantjie nou toe te rus met 'n roomysmasjien. Ons kyk vorentoe dat ons kan waffels daaruit bedien ook en popcorn ensovoorts. Dis maar 'n klein dingetjie. My doelwit daar agter is om nou 'n bietjie bemarking te doen daarmee. Ek wil hom graag nou ons logo opsit en al ons goedjies op, dat hy ook mense sal trek en ook kan sien dat ons kan uitgaan vir funksies ook, onder andere vir troue, verjaarsdae, ag, algemene funksies so. Ek sal graag daarin wil deel hê ook. Ons het al begin daarmee. Ons het al klaar datums vasgemaak vir hierdie jaar, maar dit is my doelwit om daar op te daag en ook om die mense te wow met so 'n waantjie. En vir kinders gaan dit natuurlik 'n vreeslike ding wees as die waantjie daar stop en hulle kan hulle eie goedjies gaan bestel. Roomys laat ons lekker voel. En dit moet 'n lekker ervaring wees. En ek is altyd bly om deel te kan wees. Jy weet, van 'n familie of van 'n persoon self is my belangrik om met hulle te praat. Ek het die afgelope 2 jaar vandat ek roomys verkoop, in my persoonlike lewe, in my en my vrou se lewe, het ons nog nooit so baie vriende gemaak nie. Daar's so baie spesiale mense wat roomys eet. So dis vir my altyd lekker om deel te kan hê in hierdie besonderse geleentheid, om vir iemand iets in sy hand te gee of om te sê Weet jy wat, jy's baie spesiaal, hoor. Geniet hierdie roomys net, want ek maak hom spesiaal net vir jou. Baie baie dankie dat jy vir ons kom vertel het vandag van jou droom en jou passie en ons sien baie uit. Nou ja toe, kykers, gaan maak 'n draai, gaan bederf jouself en gaan bederf die mense na in jou hart met 'n heerlike wafel en 'n roomys.